Jij was 6 jaar oud toen je begon rijden. Je eerste kar was een Mini. Vertel me zo van je eerste 3 jaar. Ik weet dat terwijl je in je Mini gejaagd hebt. Kijk, het op de ouderdom van 6 heb ik go-karts begonnen rijden. Die ouderdom van 8 heeft mijn pa voor mij buiten die go-kart een Mini gekoop. Van de ouderdom van 6 tot 7 die go-kart National Champion gewen. En van 8 tot 9 een National Championship van die Minis gewen. Ik heb op de ouderdom van 10 en 11 toen ik die Skyline weer het gery. Ek het mijn pa moest die hoofvrouw van MSA van motorsport afgebring het om vir my te kom kyk hoe ek ry, want niemand kon glo dat 'n seun van 11 jaar 'n lisensie kan kry om te ry nie. Daai reis het ek eerste gestaan, ek het die reis gewen en toe het hy vir my gesê maar hy kan nie nee sê vir my lisensie te gee nie. Hy het vir my daarna 'n BMW gekoop waarmee ek drifting gedoen het. Ek het tot en met 14 ook, toe het ek nog light models gery, Hoosiers. Toen de Amerikaners afgekom, ek het op die ouderdom van 14 die Club Champion gewen en vierde gekom vir Suid-Afrika. En toe op 15 het ek toe het ons besluit dat ek sal begin aanbeweeg na myn sirkuit toe, die groot baan. Tian, ek sien hier agter my staan twee skaalmodelle. Ek neem aan jou groot karre is meer intimiderend as hulle, maar vertel ons 'n bietjie van jou twee karre. Hierdie is twee modelkarretjies wat laat maak het vanuit die paar karre wat ek al gehad het waarmee ek gereis het. Hierdie ene was op die ouderdom van 14 waar ek die Club Championship gewen het en waar van die Amerikaners afgekom het en waarmee ek vierde gekom het van Suid-Afrika. Hierdie was die Router gewees. Ek het hom vir 'n seisoen gery en ook die Club Championship gewen met hom. Tien op 16 het jy al baie vermag met motorsport en dit lyk asof dit baie van jou tyd opneem. Hoe gaan dit by Brackenfell Hoërskool? Nee, baie goed. Skoolwerk is baie werk, maar ons is nog, ek probeer dit inhaal wat ek mis, as ek racing het. Ek doen op die oomblik bietjie by Brackenfell ook, Brakpie. Wat is jou toekomsplanne? My toekoms is nou, ons kyk daarna, die moontlikheid is miskien daar dat ek een van Renault Big Boss, se Renault Megane, se RS kan ry. Dit gaan in die Westbank plaasvind. NASCAR, is dit ook deel van jou toekomsplanne of van jou toekomsdrome? My drome is om eendag NASCAR te gaan ry. Dit is die passie waarvoor ek probeer uitleef na toe. En ek glo as ek aanhou gaan probeer, sal ek al uitkom. Alright Tian, wel jy het my nou heel opgewonde gemaak om die gebrul van 'n V8 te hoor. Kom ons gaan kyk na daai karre van jou. Dis reg, ons maak so. Op 16-jarige ouderdom speel ouens met 50cc motorfietsen en met Sky Electrics. Hier, jou speelding is effens meer, beïndruk bietjie meer. Vertel ons bietjie meer daarvan. Dit is die kleiner weergawe van die light models. Dit is 'n suspensie wat optel. Sodra jy op die throttle klim, dan tel hy op. Hy het 'n racing gear en 'n neutral. En hy sit omtrent so 500 horsepower uit in so 300 kilowatt met so 400 en tot 500 Newtonmeter torque. Krap jy self onder die engine? Nee, daai laat ek maar toe met Paul se hande en in die Pitmax se hande. So dit is ook die alkar wat ek het hier. Dis een van die twee. So Dries, kom ons gaan kyk die ander kar. Tian, hier staan ons nou by die vinnigste kar in die dorp. Wat is jou vinnigste laptime rondom Kilani? Ek het laas jaar begin ry met die Golf. Ek het om in B-klas te wees, moet jy omtrent 1 minuut 25, 1 minuut 24 doen. Ek het hierdie seisoen begin en ek het 1 minuut 22.2 gedoen. Dit was my vinnigste lap tyd onkel Lani en A-klas se tye om in te breek is 1 minuut 23.5. Verduidelik vir ons die gevoel wat jy kry in elke formaat. Ek sal sê op die oval is dit meer gevoel van aggressiwiteit en jou adrenaline skop meer in. Op die Kilani moet die mens meer concentreer van lap tot lap, van die baan is langer en die laps is meer. So jou concentratie moet meer gefokus word op die pad. Tian, ons staan hier so tussen jou borge. Om borge te verdien moet jy seker op die baan baie goed presteer. Hoeveel trofees het jy al gewen? Ek het ongeveer 302 trofees al gewen. Ons begin so met daar agter by jou pa. Hy het nou van kamera af gesê dat is tyd dat jy ordentlike geld begin uithaal dat hy kan nog beter vaar. Motorsport neem seker julle lewe oor. Hoe gaan dit op 'n naweek daar in julle huis? Ons eet slaap maar motorsport en saans by die braaivet
areas, maar video's van die vorige resies en die terugvoering. Maar ons geniet het en die mannetjie hou ons besig. Jaco, hy sê hy soek 'n nuwe engine. Is dit op die kaarte vir hierdie jaar? Dit is moontlik vir die jaar. Ons kan kyk daarna. En ons wil sommer die geleentheid vir hom ook nou gebruik om vir Tian te sê, Tian, baie dankie vir ons geweldige voorreg om ons naam te kan adverteer op jou kar. En ons weet jy gaan nog eendag vir ons baie hoogtes bereik in die lewe. Sissy, jy is die pom-pom girl aan die kant. Spring jy vir elke reisies wat hy injaag? Van my kant af, ek is baie trots op my broer en het is my lekker om hom te ondersteun. Soms is dit maar moeilik en is op my siene wees. Maar ek is bly en ek hy vorentoe sal sy, ek hoop als gaan vorentoe, net die beste. En dan laastens, Shane, wat is jou bydra? Ja, ek wil net sê, dit is baie lekker om deel van die 777 span te wees. Ek sit maar in wat ek kan, my bijdrage goed, ek help maar net waar ek kan. En dit kom nou al amper 6 jaar aan waar ek hulle help en dit is net fantastisch. Ek geniet het baie. Dit is amper deel van die ouse lewe al, dit is deel van die ouse lewe al. Tian, laaste woord van jou aan jou borge. Ek wil net baie dankie sê vir al my borge. Sonder julle sal dit hier waar gewees het. Dankie vir my pa, om Jaco. My sisters ondersteuning, Limsyn, dankie vir alles wat jy doen. Sonder my pa's ondersteuning sal ek my volle potensiaal van die reising kan uitleef. Ons wens jou alle voorspoed toe vir hierdie jaar en speciaal vir môre aand. Ons hoop om net goeie dinge van jou te lees in die vervolg. Baie dankie, ek sal Motorsport se naam hoog hou.